Ons merk dan oefening 4 op bladsy 128, nommer 1. Nommer 1 het gevra ons moet vir A, B bewys as daardie uitdrukking. So kom ons kyk wat het ons alles. Ons het 2 sye wat gelyk is aan mekaar. Ons het 'n beta. So in eerste plek kan ek A1 en B1 bereken. So ook A1 is gelyk aan B1 en hulle is albei gelyk aan 180 minus beta gedeel deur 2 want dis hoeke teenoor gelyke sye. En dit gee dan vir my 'n grootte van 90 grade minus beta op 2. Goed, dan het ons ook dat hierdie hoek en daai hoek ewe groot is. En aangesien hierdie 'n loodlyn is, het ons dan nou hier 'n 90 grade hoek. En dit beteken dat ons 'n syhoek sy het en dit gee dan vir my dat AD ook net so lank soos DB sal wees met 'n kongruensie bewys. Aangesien ek 'n gemeenskaplike sy het wat gelyk is 'n 90 grade hoek en dan nou ook AC en CB wat ewe lank is binne in hierdie skets. Goed, ons moet die afstand tussen die 2 bote uitwerk, naamlik AB. So daarvoor gaan ons dan nou eers uitwerk hoe lank is BC. En dit kan ons dan kry in terme van theta. So ek gaan BC op H sit. En dit gee dan vir my die tan van, of eintlik ek gaan DC, gaan ek op BC sit, want dis die teenoorstaande op aan grensende sy, so dit gee vir my die tan van theta. Dan kan ek vir BC alleen aan een kant kry. DC is H en daarin deel ek dan weg, dan kry ek tan theta. So dit gee vir my BC is H op tan theta. Maar dit is dan dieselfde lengte as AC, omdat hulle gelyk is aan mekaar. Hy is ook H op tan theta. Nou het ek 2 sye met 'n ingeslote hoek, so ek kan die kosreël gebruik om vir AB uit te werk. So AB kwadraat sal dan gelyk wees aan AC kwadraat plus CB kwadraat minus 2AC mal CB mal met die kos van hoek ACB. Ek vervang dan vir AC in met H op tan theta gekwadreer plus CB ook gekwadreer H kwadraat op tan kwadraat theta minus 2 maal H op tan theta maal weer H op tan theta maal met die kos van beta. Dit beteken dan ek het 2H kwadraat op tan kwadraat theta minus 2H kwadraat op tan kwadraat theta maal kos beta. Dan kan ek die 2H kwadraat op tan kwadraat theta gemeenskaplik uithaal. Dan bly daar oor 1 minus kos beta. En dan moet ek laastens 'n vierkantswortel trek. Dit beteken H kwadraat het 'n vierkantswortel, tan kwadraat het 'n vierkantswortel, so ek kan hulle vooraan skryf en die res bly dan onder die wortel. So die vierkantswortel van 2 kan ek nie bereken nie en 1 minus kos beta se wortel kan ek ook nie uitwerk nie, so hulle bly alles onder die wortel en dit is dan die waarde wat hulle vir AB gevra het. En by nommer 2 sê hulle in die figuur het ons 'n driehoekige, in hierdie figuur is A, B en C punte op dieselfde horisontale vlak, so hierdie is weer my grondvlak. Dan het ek verder CD wat 'n vertikale toring is, wat beteken dat hierdie twee hoeke elkeen 90 grade is. Die hoogtehoek vanaf A na D is X, van A na D op is X, en die hoogtehoek en die hele hoek DBA is gelyk aan Y. Dan is AD en BD ewe lank, en AC se lengte is K. En dan vra hulle ons moet AB se lengte bewys as 2K cos Y op cos X. Ons soek dan AB aan die einde van hierdie som.
Dit beteken met ander woorde, dat ek nou eers sal gaan uitwerk, hoe groot is dA in terme van x, so ek kan dA kry, hierdie is die aangrensende sy, en daai netjie is die skynsy, so ek kan aangrensend op skyn sit, om dan kos van x te kry. So ek gaan vir AC op AD sit, en dis dan die kos van x. Dan kan ek vir AC vervang met K, ek kan deel met kos x, en ek kan maal met AD, so ons kry dan AD is K op kos x. Goed, dit beteken met ander woorde ook, dat DB dan ook gelyk sal wees aan K op kos x. Maar dit impliseer dan, dat omdat AD en DB gelyk is aan mekaar, moet hierdie hele hoek dan nou ook y wees. So DAB is net so groot soos op DBA, dis ook y, want dit is hoeke teenoor gelyke sye. En ek het dan nou daai sy en ek het daai sy, en dan het ons nou die twee hoeke, so ons kan nou die boonste D dan bereken, en dan kan ek AB met die kosreël kry. So ek gaan dan nou gebruik maak van hoek D se grootte, so ADB is dan nou 180 grade minus 2y met binnehoeke van 'n driehoek. Goed, en dan kan ek AB se lengte bereken. En ek dink ek gaan dit dan sommer met die sinreël doen, aangesien ek genoeg inligting het. So ek vat dan vir AB, ek sit dit op die sin van hoek ADB, en dit sal dan gelyk wees aan AD op die sin van DBA. En dan kan ek AB bereken, is dan gelyk aan AD se lengte, het ons reeds uitgewerk, is K op kos x. Ek gaan dit dan maal met die sin van 180 grade minus 2y. En dit deel ons dan met die sin van hoek y. Dan gaan ek dit net vereenvoudig. Die sin van 180 minus is weer in die tweede kwadrant positief, so dit word met sin 2y. En dan gaan ek my sin 2y se dubbelhoek identiteit neerskryf, so ons kry K maal 2 sin y kos y. Dit beteken dan dat die sin y mekaar gaan uitkanselleer, en ons antwoord is 2k kos y op kos x, wat dan die finale antwoord van die som moet wees. By nommer 3 gee hulle vir ons in hierdie diagram dat BC en D in dieselfde horisontale vlak is. Dan is AB is vertikaal teenoor hierdie vlak, daarom met 290 grade hoeke wat daar voorkom. AD is gelyk aan 2P en CD is net P. Dan is ook ACB theta en ook ADC is 2 theta. En dan wil hulle eers die oppervlakte van ADC hê ons moet hom bereken en aantoon dat dit dan nou daardie uitdrukking is. So om ADC se oppervlakte te kry is dan nou maklik, want ons het twee sy met 'n ingeslote hoek.
So ek kan sê dat die oppervlakte gelyk is aan 'n half mol AD mol DC mol met die sin van ADC. So AD se lengte kan ek vervang met 2P, DC met P en dan die sin van 2 theta. 'n half maal 2 is 1, so ons skryf P² en sin 2 theta gaan ons skryf as 2 sin theta maal cos theta, want dit is weer my identiteit en daarom is my antwoord 2P² sin theta cos theta wat hulle dan by 3.1 soek. By 3.2 wil hulle dan AC se lengte hê, dat ons hom moet bereken. Dit kan ons doen met die cosreël, want ons het weer 2 sy met 'n ingeslote hoek, so AC² sal gelyk wees aan AD² plus DC² minus 2 maal AD maal DC, maal met die cos van hoek ADC. Vervang in AD se plek in 2P, kwadreer hom, dan kry 4P², DC gekwadreer P², 2 maal 2P maal P, maal met die cos van 2 theta. So as ons hierdie bymekaar gaan tel, kry ons hierso 5P² minus, daarso het ons 4P² en dan in cos 2 theta se plek kan ons skryf 2 cos² theta minus 1. Dit gee dan vir my antwoord van 5P², as ek daai inhaal, het ek minus 8P² cos² theta, en 'n minus maal 'n minus is 'n plus 4P². Tel my 5P² en my 4P² op, dan kry ek 9P² minus 8P² cos² theta. Dan kan ek die P² gemeenskaplik uithaal, dan bly daar 9 minus 8 cos² theta oor. En dan laastens gaan ons 'n vierkantswortel trek om AC te kry. Vierkantswortel van P² is net P. Daai se wortel kan ek nie bereken nie, so hy bly onder die wortelteken en ek het die antwoord wat hulle my gevra het. Goed, dan die laaste enetjie wat ons moet doen is ons moet AB se lengte bereken. So om AB te kry, gaan kyk ek het nou die lengte van AC bereken. So om AB te kry, kan ek vir AB vat en ek kan hom sit op AC. Dis die teenoorstaande op die skynsy, gee my die sin van theta en ek kan hom bereken. So AB op AC is dan gelyk aan sin theta. Daarom is AB gelyk aan AC maal sin theta. Maar AC het ons pas uitgewerk, is P maal met die wortel van 9 min 8 cos² theta. So ek kan sê dis P maal sin theta maal met die wortel van 9 min 8 cos² theta wat hulle dan soek as 'n antwoord. Goed, ons volgende vraag is dan vraag 5. Goed, by die volgende enetjie gee hulle dan nou vir my in hierdie diagram dat BC en D op dieselfde vlak weer lê met BC gelyk aan K, DBC is X en CBD is Y en dan is FAB en ED vertikale lyne teenoor die vlak, die hoogtehoek vanaf E na punt F is theta en dan vra hulle ons moet op BDC in terme van X en Y skryf, so dis net binnehoeke van die driehoek. Hoek BDC is dan gelyk aan 180 grade minus X plus Y. Dan vra hulle ons moet aantoon dat EF se lengte gelyk is aan daardie uitdrukking wat hulle dan nou daar vir ons gee. Ons soek vir EF om hom te kry, moet ek eers AE kry, maar AE is net so lank soos BD, so daarom gaan ek BD eers bereken. BD kan ek kry met die sinreël, want ek het daai en ek het pas vir D uitgedruk, so ons kan dan die sinreël gebruik.
So BD op die sin van x is dan gelyk aan k op die sin van 180 minus x plus y. So ek gaan BD alleen aan een kant kry en dis dan gelyk aan k sin x, 180 minus is in die tweede kwadrant, so dit word net sin x plus y. Maar BD is net so lank soos wat AE is, dis die teenoorstaande sy van die vierkant, van die reghoek, aangesien daar die figuur 'n reghoek is, en daarom is AE dan ook daar die lengte. So om vir FE te kry, kan ek dan sê dis die aangrensing op die skansse, is die kos van theta. So AE op EF is kos theta, en daarom sal FE gelyk wees aan AE gedeel deur kos theta. Maar AE het ons dan nou uitgewerk, is dieselfde as BD, so dit sal wees k maal met sin x op cos theta maal met die sin van x plus y. En as jy dan kyk na jou antwoord, sal jy sien die sin x plus y is in uitgebreide vorm, so ons gaan hom dan nou net in sy uitgebreide vorm skryf aan die onderkant van die lyn. So ek kry daar sin x maal cos y plus cos x maal met sin y. En dit is dan die finale antwoord vir FE se lengte. Goed, ons laaste vraag is dan vraag 7. Daar het hulle dan nou vir ons 'n reghoekige houtblok met punte gegee, P, Q, R, S, T, U en V. Die afmetings van die houtblok is wortel 200 cm by 12 by 5 cm. En dan het hulle nou 'n stuk van die hout afgesaag by Q, T en V, sodat dit 'n driehoekige vlak QTV vorm. En dan vra hulle ons met die grootte van 'n TQV dan nou in die eerste plek gaan bereken. So ons soek die grootte van hierdie hoek. Goed, so dit beteken dan, omdat dit 'n reghoekige houtblok was, is VR ook 5. En daarom kan ek dan nou onmiddellik gaan uitwerk wat die lengte is van hierdie sy, QV. Ek kan ook die lengte van TQ bereken. En dan kan ons ook TV se lengte bereken en so sal ons dan die Q se grootte kan uitwerk. Ons kan alles met Pythagoras kry, onthou ook dat WT net so lank is soos wat hierdie QR is, so hy gaan ook 12 wees, en WV is dieselfde lengte as PQ, wat wortel 200 is, want dis ons 'n reghoekige houtblok, so al die lengtes is dan gelyk aan mekaar, omdat dit 'n reghoekige houtblok is. Goed, so heel eerste gaan ek dan nou sommer TV kwadraat bereken met Pythagoras. Dis dan gelyk aan TV kwadraat plus WV kwadraat, Pythagoras se stelling. En dit gee dan vir my 12 kwadraat plus wortel 200 kwadraat. So dis die wortel van 344. Of dan nou net 344, en dit is dan TV is 2 wortel 86 centimeter. Goed, dan kan ons vir TQ bereken, hy is gelyk aan 5 kwadraat plus wortel 200 kwadraat. So dit gee vir ons 225. En daarom sal TQ dan gelyk wees aan die vierkantswortel daarvan is 15 cm. Ook Pythagoras. En dan ons laaste sy wat ons moet uitwerk is dan QV. Bereken hom dan ook met 12 kwadraat plus 5 kwadraat, dis gelyk aan 169, so QV sal 13 cm wees ook met Pythagoras se stelling. En nou kan jy hoekie bereken met die kosreël, want ek het nou 3 sye. So ons begin met die sy wat teenoor die hoek is wat ek wil uitwerk, so TV kwadraat sal TQ kwadraat wees plus QV kwadraat minus 2 TQ maal QV maal met die kos van die hoek TQV wat ek dan wil bereken. Goed, ek vervang in TV se plek.
of TV kwadraat se vlak kan ek 344 skryf, tk kwadraat is 225, kv kwadraat is 169, 2 maal 15 maal 13 maal met die kos van tk-v. Dan gaan ons eers die 225 en die 169 na die ander kant aftrek, soos van 344 minus 225 minus 169, geef ons minus 50, dan het ons 2 maal 15 maal 13, is minus 390, kos tk-v, dan vat ek die 50 en ek deel dit met die minus 390, so ons kry dat kos tk-v gelyk is aan 5 op 39, en dan gaan ek sê shift kos van daai 5 op 39, en dit gee dan vir my tk-v se grootte as 82,63 grade. Dan moet ons laastens die oppervlakte dan nou bepaal van hierdie driehoek tk-v, en dit kan ons dan nou baie maklik doen, want ons het dan in die skets tk se lengte, ons het ook kv se lengte, daai is 15, hierdie is 13, en ons het nou daai grootte van die hoek, so ek kan dan die oppervlakte reël gebruik, om dan nou die oppervlakte van die figuur uit te werk. So ons oppervlakte gaan dan wees 1/2 maal tk, maal kv, maal met die sin van die tk-v. So dit is gelyk aan 1/2 maal 15 maal 13, maal met die sin van 82,63 grade, wat ons sopas uitgewerk het. So ek kry dan 1/2 maal met die 15 maal die 13 maal met die sin van 82,63, en dit gee vir ons 'n oppervlakte van 96,695, met ander woorde 96,70 vierkante sentimeter. Dit sluit dan die trigonometrie af, wat dan ook al ons tweede vraestelwerk afsluit, en ons sal dan nou begin vraestelle uitwerk.